Hallo en welkom hier so by Farmspace. Skatkis Bonsmaras veiling 2 November 2022. Haas van die beeste hier agter ons, ons gaan met Blikkies praat. Gaan ons meer vertel terme van wat hulle uitgangspunt, hoe lyk die goeders en wat is die aanbieding wat hulle vir julle alles op die veiling het? Ons luister 'n bietjie. Jy moet nie. Man is besig met ons. Blikkies, hoe lyk dit? Moet hom met jou weer luister. Ek weet nie wie is ons besig om te interview nie, vir jou of die beeste, maar hulle is lus om te praat. Ja nee, hulle wil nou 'n bietjie die veiling kom nader. Ons hou ons 20ste produksie veiling. 2 November Woensdag. Ons aanbod is 27 bulle. Dis Skatkis Bonsmaras, nê? Nee. Dis reg ja. Nou verduidelik my net gou vinnig eers, wie is Skatkis Bonsmaras? Ons Skatkis Bonsmaras is 'n Dus maar om kras wat die stoet begin het en goeders is maar ons hier in Vryburg. Ons probeer maar die Bonsmaras bietjie opruit en ons is lief vir die bees want die bees het 'n goeie temperament. Die bees het 'n goeie eienskappe in die veld, moederlike eienskappe en goeders so. Dis lekker om met die Bonsmaras te boer, daar's baie ook soveel van hulle te leer. En so ja, dis die Bonsmaras is 'n goeie, dis 'n rustige bees, dis 'n bees wat vir jou lekker vleis inbring. En kalftyd is ook lekker soos julle kan sien, die kalertjies is mooi en dis altyd lekker om te sien met die opparings hoe het ons gedoen en hoe het ons die geen geswaai. Wil sê 'n bietjie my aanbieding op die veiling? Ons bied die jaar 27, 2,5 jaar geregistreerde bulle aan en 150 kommersiële diere in alle produksiestadia waarvan die meeste jong eerste kalf koeie is. Wat hierdie wat daardeur gaan, want dit is regtig en soos van hierdie lotte nou, watter is hulle? Ja, hierdie is maar ons toetkoeie en goeters wat nou maar die bulle teel, ons sê, dis nou maar die koeie in die veld, die veilingsdiere is net hier so langs aan gewees en goeters so, nee, hierdie is maar net ons toetkoeie. So, jy sê, kyk, watch, jy sê magic van video, poef, daar so, daar hardloop die beeste, daar kan julle mooi sien hoe lyk hulle. En dan sê vir my gou vinnig, as julle nou gaan en kom ons kyk gou spesifiek op julle bulle, hoe kyk julle na die bulle wat julle selekteer op die einde van die dag? Man, op speenouderdom, 205 dae as ons die bulletjie speen en goeters, dan kyk ons maar hoe hy teenoor sy ma gespeen het, wat speengewig verhouding is. En dan gaan al die bulkalers gaan na 'n fase D toets en ons doen 'n 84 dae fase D toets op hulle. En ons kan deur hulle om die onderhuids en marmering in die vleis en goeders te kry en vet en dan van daar af kom markeerders uit die Bonsmaras genootskap uit wat ons help om die spesifieke bul te selekteer. So ons kyk maar na bespiering, manlikheid. En so julle is baie vol nonsens as dit kom by selektering en as ek nou vir Chris reg verstaan soos ons nou gepraat het, is die moederlyne vir julle ongelooflik belangrik wanneer julle die bulle selekteer. Ja, vooral reproduksie-indeks en vrugbaarheid, dit dra groot rol by. Een bees moet toch in harde omstandighede, wanneer het droog is, sonder om te manipulatie toe te voeg, moet sy dam kan vat by een bul. So sy moet haar conditie kan hou en goeie constitutie bou op die vel. Nou, die ander ding nou, hoe kies jy nou sy ma? Sy ma moet hom self bewys. Koeie wat hier so staan is alles koeie wat hulle deur en deur self bewys. Soos wat die jongertjies inkom ook, so kyk ons maar na hulle reproduksie-indekse en die wat vat, het maar nie baie kans nie, ons is maar streng op hulle. En goeder so, dit wat julle hier voor julle oë sien is waarlik wat ons dink wat vir ons goed teel en goed vorentoe gaan. Dis mooi diere. Uitstekend. Blikkies, dankie baie en geluk. Ek dink ook regtig die diere is baie baie mooi. Right, so dit is Skatkis Bonsmaras 2 November 2022. Ons sit vir julle 'n linkie bo of hieronder afhangende van waar julle die ding kyk en dan kan julle meer inligting kry. Moenie hierdie veiling misloop nie naby Vryburg nê. Nee. Waar gaan hy? 22 km van Vryburg. Ja, hierso op plaas Skatkis. Op die plaas Skatkis. As jy Vryburg inkom van die Rywel se kant af net so, daar so bord op linkerkant kyk het, as jy by die spietkop is, dan weet jy, dis daar. As jy van Farmspace af, tot volgende keer.